Nou ja, soos julle kan sien, is ek vandag buitekant in my tuin en ja, ek moet verskoning vra as die beeste of die hoenders of die goed kom pla. Ek hoop nie hulle sal nie en ek hoop die belichting hou want die kameras is gestel vir die belichting met die wolke voor die son, maar so kort wil die son ook sy kop uitsteek en dan wil hy uitloer. Luciano Pavarotti, die beroemde groot operasanger, hy het by geleentheid gesê, "One of the nicest things in life is that we regularly have to stop everything we're busy doing and devote our time to eating." Ja, want eet is lekker. Ons allemaal geniet het om te eet. Dit is vir ons verskriklik lekker. En as ons nie eet nie, dan smag ons liggame daarna. Ons liggame het kos nodig, want kos is die brandstof wat ons liggame verbrand om ons energie te gee om deur ons dag te kom. Vandag gesels ek oor vas en meer spesifiek my 21 dae van die Daniël vas. Bly ingeskakel en baie welkom, my naam is Dani Matthee. Ek het basis in die kerk groot geword. Van het ek kan onthou het ons kerk toe gegaan, ons het sonnaskool toe gegaan, kinderkrans toe gegaan en toe ek in standaard 4 was, het ek op 'n kamp, 'n kerkkamp, daar op my bed gesit die aand en het op my eie in my stilte my lewe vir die Here gegee, my lewe aan die Here commit en hom genooi om in my lewe in te kom en deur sy gees in my te kom woon. Dit was in standaard 4, so jy kan maar sê ek is 'n kerkmens. Ek het in die kerk groot geword. Maar iets wat ek nooit gehoor het in al my jare in die kerk omtrent nie, was 'n boodskap of 'n preek oor vas nie. Ja, ten spyte daarvan dat ons in die Bybel daarvan lees, het die kerk nooit vir my gesê ek moet vas nie. En ek weet nie reg hoekom nie, miskien is dit omdat dit so 'n moeilike ding is om te doen en omdat ons liggaam so smag na kos elke dag. Maar die Bybel is baie duidelik. In Levitikus lees ons dat God vir Moses die opdrag gegee het en gesê het, een keer 'n jaar op versoeningsdag wanneer jy die bok slag en jy 'n versoening doen vir die volk se sondes, dan moet die hele volk vas en die wat nie vas nie moet afgesny word, die wat nie vas nie, ja, hulle moet afgesny word van die volk van Israel. En in Matteus 4 lees ons dat voordat Jesus met sy bediening hier op aarde begin, dan vas hy vir 40 dae. En in Matteus 6 leer Jesus sy disippels hoe om te bid, en as hy hulle klaar geleer het hoe om te bid, dan sê hy, as julle vas, moet julle nie met lang gesigte rondloop soos die skynheiliges nie. Hulle vertrek hulle gesigte en hulle sê, oh, dit is so swaar, want ons is so honger, want ons vas alweer, want ons is 'n goeie Christen. Hy sê, mense wat dit doen, het klaar die beloning weg. En wat is hulle beloning? Hulle beloning is dat hulle deur mense geëer word, en wat mense gaan sê, wow, daai ou is so 'n goeie Christen, want kyk net, hy vas alweer, of sy vas alweer. Nee, sê Jesus, wanneer julle vas, was jou gesig, kam jou hare, maak jouself netjies, moet nie laat enige iemand weet jy vas nie. God, wat sien wat verborge is, hy sal jou beloon. So Jesus sê, as jy vas, sal God, ons hemelse Vader, ons beloon. Nou ja, dit sê vir my, ek wil graag beloon word deur God. Ek weet nie of jy graag beloon wil word deur God nie. Maar dit sê vir my, ja, dit is miskien belangrik om te vas. Ek wil julle vandag vertel, van my 21 dae van die Daniël vas. Nou dadelik moet ek sê, die Daniël vas, toe ek begin lees daaroor, het ek agtergekom, verskillende mense interpreteer het verskillend, maar ek het besluit om te gaan op net wat die Bybel sê en dit uit te sny, behalwe vir een ding. Ek het besluit om vleis te los, want die Bybel sê duidelik, Daniël het nie vleis geëet nie. Ek het besluit om suiker te los, soetgoed te los, en ek het besluit om geen wyn te drink nie, want die Bybel sê ook uitdruklik, Daniël het nie wyn gedrink vir daai 21 dae nie. En ek het besluit om net volgraan, low GI brood te eet, en dit my broodinname te verminder. Gewoonlik het ek so 6 snye brood op 'n dag geëet, ek het dit verminder na 2 snye op 'n dag. So, was dit maklik? Wat het gebeur? Hoe was dit gewees? Dit was makliker as wat ek gedink het, kom ek sê so. Dit was nie so moeilik soos wat ek gedink het nie. Ek het gedink voor die tyd die moeilikste ding om te los gaan wees, my suiker, want ek is lief vir suiker in my tee, ek is lief vir suiker in my koffie. Ek gedink nie ek sal dit kan bitter drink nie, maar weet julle wat, ek het suiker glad nie gemis nie. Inteendeel, na 2 dae het ek gedink, maar die koffie en die tee smaak eintlik baie beter sonder suiker, want skielik proe ek die koffie of die tee. Ja, as jy slegte koffie of tee drink, dan gaan jy dit ook proe en dan gaan dit nie so lekker wees nie, maar die suiker verdoesel eintlik die smaak van die koffie of die tee. So, ek het 2 teelepels in my tee en in my koffie gedrink en gewoonlik so 5 koppies koffie of nie koffies, alles nie, gewoonlik so 2 of 3 koppies koffie en 2 of 3 koppies tee gedrink. Dit beteken 10 na 12 lepels suiker. Dit is 'n hoop suiker wat ek skielik nie meer ingeneem het nie. En die wonderlike ding is,
toe ek klaar is met die vas, het ek geen behoefte gehad om terug te gaan na suiker in my tee en koffie nie. En vandag nog drink ek my tee en my koffie bitter, sonder daai suiker. Ek sny daai suiker heeltemal uit. Goed, dit was die een ding. Die moeilikste ding vir my was om die vleis te los. Ek het nie regtig gedink dit gaan so moeilik wees nie, maar ek het baie lus geraak vir vleis, veral wanneer ander mense biltong geëet het of vleis aan tafel was en hulle dit geëet het. Die ander moeilike deel was gewees wanneer ons by vriende, familie, eintlik was dit daai tyd, gekuier het en het was verjaarsdag en ons koek gewees en ek het nou nie vir hulle gesê, hoorie, ek vas nie, ek kan nie eet nie, want ek wou nie, ek wou doen wat die Here sê in die Bybel, en ek het net gesê, nee dankie, ek sal nie nou iets eet nie, ek sal nie nou iets neem nie. Maar natuurlijk het Vanessa my vrou, sy moes weet dat ek vas, want sy moes my help, gelukkig vir my, wat dit makkeliker gemaakt het, sy is 'n vegetariër, so sy eet in elk geval die vleis nie, so ek dink het was vir haar wonderlik gewees, dat ek saam met haar net, groente en vrugte en sulke goeders eet, en nie vleis eet nie. So, wat het gebeur tydens die vas? Kom ek praat eers wat het liggaamlik met my gebeur. Ek het skielik baie energie gehad, want ten spyte daarvan dat ek nie suiker en brood ingeneem het nie, het my energievlakke gestyg. Ek het baie goed gevoel eintlik tydens die vas. Aan die einde van die vas het ek myself weer geweeg en ek het 4 kilogram verloor. Nou ek moet sê, ek was my lewe lang nog nooit vet, sou ek sê nie, maar na 50 het die vetjies maar hier op die maag begin saampak en my belt het alles stywer gesit en ek moes soms so by geleentheid die Adidas vlieg nou hierbo oor. Julle kan hulle seker hoor, kom ek begin maar weer met hierdie deeltjie, maar my belt het alles stywer begin sit en ek moes soms so 'n bietjie groter maak, aanskuif. Maar skielik kon ek weer my belt in die hakkie kry, die gaatjie, daar waar hy oorspronklik was, soos julle kan sien, en ek moes op daar sit voor die tyd. Nou ja, dit was 'n positiewe ding, ek het 8 cm om my middel en 4 kg verloor, en ek het dit nie weer opgetel na die tyd nie, ek dink dit het dalk te doen met die feit, dat ek nie weer teruggegaan het na suiker toe nie, hoe dit ook al sê. Geestelik, wat het geestelik met my gebeur? In die eerste week of twee, eintlik niks. Ek het verwag, okay, ek gaan 'n baie dieper, intiemer stilte tyd saam met die Here hê, maar die eerste week of twee was maar soos altyd. Ek het probeer om in hierdie vastyd van 21 dae ekstra tyd saam met die Here te spandeer, my stilte tyd 'n bietjie langer te maak, en die derde week het die Here my nie teleurgestel nie. In die derde week het ek regtig ervaar dat die Here intiem naby my is. En dit was die wonderlikste ding van die vas. Wanneer 'n mens vas en die Here kom en hy daag op wanneer jy stil raak en hy gee vir jou antwoorde. Een van die goed waarvoor ek gebid het in daai tyd was oor die kersproduksie. Dit was in Oktober verlede jaar, so is al 'n paar maande gelede. Ek het gebid en gevra vir die Here, moet ek die kersproduksie doen? Ek het daarvoor beplan, ek het die kersproduksie geskryf. En ek wou dit graag doen, maar ek was onseker. En die Here het vir my duidelik gewys in daai die derde week, daai laaste week, moenie die kersproduksie doen nie. Een van die bekommernisse as ek dit nie doen nie, is waar gaan ek 'n inkomste vandaan kry in Desember? Maar die Here was getrou. En Desember was my inkomste eintlik meer as in November of in Januarie gewees. En ek is net ekstra gebless gewees in Desember. So die Here het gewys, hy's getrou. Ek sou eintlik nie eers die kersproduksie kon doen nie, want op die ou end was daar ernstige lockdown in Desember gewees en het sou net nie gerealiseer nie, ek sou al die werk pure verniet gedoen het. So die Here het vir my daai antwoord gegee. Wil ek vir jou hierdeur sê, jy moet gaan vas? Nee, ek wil vir jou sê, gaan bid daaroor. Gaan bid daaroor as jy nog nie gevas het nie, of as jy baie selde vas, gaan bid en vra vir die Here, Here, wil U hê ek moet vas? En as U wil hê ek moet vas, wys vir my, op watter manier moet ek vas? Moet ek 21 dae Daniel vas doen? Moet ek vir een dag vas van alle kos en net water drink? Moet ek vir 3 dae vas? Moet ek vir langer vas? Hoe moet my vas verloop? Moet ek dalk van TV of van die internet vas? Gaan vra dit vir die Here. Want kyk, wanneer 'n mens vas, dan gee jy iets wat jou liggaam so nodig het. Iets waar sonder jou liggaam nie kan nie. Gee jy prys ter wille van God. En jy sê daardeur vir die Here, Here, U en my verhouding met U is vir my belangriker as selfs dit waarna my liggaam elke dag smag. So, ek hoop jy het hierdie, dis nie 'n boodskap gewees nie, dit was sommer net so 'n vertelling, 'n kort getuienis oor my 21 dae Daniel vas geniet. As dit vir jou iets beteken,
Ja, share dit gerus, deel dit met ander mense en onthou as jy nog nie gesubscribe het nie, subscribe asseblief tot my kanaal. Jy druk net daai rooi knoppie daaronder, dit kos jou niks. Al wat gebeur is, jy sal ingelig word as ek weer video's doen en ek doen so een of so video elke week. Ja, daarom nie elke maand, een week, partykeer twee week, maar daarom nie te veel nie. Ek gaan jou nie oorval met die video's nie. As jy van my ander video's wil sien, ek het 'n hele paar van sketse en van uittreksels van my toneelstukke. Ek sal 'n link ook hierso sit, daar verskyn nou op die skerm. Druk het gerus en kyk van die ander goed wat ek mee besig is. Dit was lekker gewees om jou te kon gesels en te kon deel. Tot ziens.